hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Week 6 se video is eintlik net 'n vinnige 5-dag video. Ons is op pad ferry toe. Ons sit hier so in Brindisi en ons wag om vir Ronald op die ferry te laai. Net 'n paar vinnige foto's. Ons is terug na die kus toe, langs die see by Torre dell'Orso gekamp en ons het vir 2 dae daar gebly en baie met die fietsies rondgery. Ja, dit was baie baie mooi geweest. Pieps, jy sal ook oplet. Dit lyk verskriklik baie soos die Algarve in Portugal. Oral langs die kus is daar hierdie erosie, is dit, wat is dit, arm sandsteen, Baie né? Sandsteen en winderosie en hierdie Ja, maar dit groot is kraanse met grotte en baie, die helderste, baie mooi. mooiste water. Sulke potblou deurskynende water. Hierdie foto's wat ons hier opsit, is nie gefotoshop nie. Hierdie foto's is regtig hoe dit lyk. Ons het so gewens ons kon eintlik swem, maar dis nog net te koud vir swem. Maar die water is pragtig, die kuslyn is pragtig. Ons het die wêreld deurkruis daarso, alles en oralste rondgery en rondgestap, baie oefening gekry en verskriklike mooi goed gesien. Ja, behalwe vir die mooi langs die see, is ons ook eendag na 'n plek gery met die fietsse wat olyfolie maak. Seker so 5 km binneland toe en daar het ons 'n bietjie geproe en 'n bietjie olyfolie gekoop. Ek sê olyfolie is een van ons hoofbestanddele op hierdie toer. En dit was sommer lekker om net die tuisgem of die plek waar hulle dit maak te kom ondersteun. It was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. Ons het glad nie beplan om Lecce toe te gaan nie. Die oggend toe ons opstaan, toe is die weer nie so lekker gewees daar by Torre Sint Andrea waar ons oorgeslaap het nie. En toe besluit ons, ons is lus vir koffie en koek. En die naaste lekker koffiewinkels lyk vir ons toe of dit in Lecce is en so beland ons toe in Lecce. Dit was ook 'n heerlike verrassing om daar rond te loop. Die argitektuur is regtig asemrowend. Dis barok argitektuur, pragtigste geboue, soveel detail. Jy kan amper nie alles inneem nie. So ons het heerlik daar rondgeloop, verskriklik verdwaal terwyl ons fiets gery het. En verder verdwaal om die pad terug te kry na Rolbos toe, maar alles was sommer net heeltyd lekker geweest. Ek dink ons het verskriklik verdwaal nie. Ons het maar net die fietsrypaaie gevolg en het op die einde seker so 2 kilometer ekstra gery. Maar dit was beter as om in die verkeer te ry en natuurlik toe ons nou weg is van die see en meer na die binneland toe, toe raak dit ook warmer en die son skyn lekker. So ons het so 'n bietjie sonbrand gekry, maar dit was ook nie die ergste nie. Ons het sommer daar in die middel van die stad amper geslaap en dit was eintlik 'n goeie dag om net 'n bietjie paar goed te koop en net weer diesel en gas en al die dinge te kry wat ons nodig het voor ons nou die einde van die week Albanië toe gaan. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. En toe is ons in Brindisi. Brindisi is die ferryport waarvandaan ons vanaand met die ferry gaan ry. Dis 'n storie vir 'n ander dag oor die dag en datum en tyd van die ferry, maar ons klim vanaand op daai boot. Ons is uitgesorteer. Brindisi het ons gedog is sommer net hierdie lelike hawe stad en dit is eintlik toe nou nogal 'n lekker verrassing geweest. Ja, hulle het verskriklik baie palmbome wat dit natuurlik onmiddellik mooi laat lyk. Hier is ook 'n vlootbasis. Ons het 'n baie mooi waterfront waar ons kon rondry, loop op die promenade, toe die fietsse gevat en agter deur die ou stad gery, om na die ander kant van die hawe toe. Terug en verdwaal. Terug en so 'n bietjie op en af draan ons gery, maar met die fiets is dit baie makliker. En ja, soos ek sê, ons het genoeg tyd hier gehad om net ons kaste vol te maak en ons diesel en alles. En nou sit ons en wag. Ons gaan seker net nou so 'n rukkie op die ferry klim. So, dit was hierdie week gewees. Ons weet nie wanneer ons weer sein sal hê en verder sal kan post nie, want ons gaan nou oor Albanië toe. So nou begin ons weer back to square one. Lekker bly. Totsiens. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do.